het lekker gesing, dit is voor mij zo lekker om weer zelf hier te kan staan in een gemeente in die banken te hê. Kom ons sing het volgende lied. Ons is in die lijdenstijd, soos wat ons nou al weet, die vierde lijdenszondag. En juist daarom dat ons so bietjie by dit ook aansluit met ons liedere. Hierdie een lied 388 vertel dan nou ook vir ons van dit wat bedoel was, wat moes gebeur, dit is wat Jesus kom volvoer het met sy koms. Kom ons sing die twee verse van lied 388. Ons gaan nog een lied sing, wat ook aansluit by die lijdenstijd as een gebed. Dit is lied 393, en waar ons vir Jesus die dank en die eer bring, dat hy vir ons deur sy liefdesdaad rus in ons gemoed bring. Kom ons sing vers 1 en ook vers 4 van lied 393. Yeah.
Geliefde gemeente, baie hartelijk welkom aan elkeen van jullie wat vanochtend hier in die kerkgebouw is. Het is heerlijk om een klomp gezichten te heffen wie mens jou boodskap kan brengen of wat saam die eredienst kan beleef, so dat gee net een ander karakter aan hier die dienst. So ek vertrouw ook dat het vir julle wonderlijke ervaring is om vanochtend ook hier te wees. Ons sê ook vir allemaal wat dalk in die saal is, ek weet nie of daar in die saal is nie, want het lijkt mij niet. Ons is te veel vir die kerk nie, man, die oorvloei moet saal toe gaan, so ons sê vir julle ook hartelijk welkom, en dan ook vir allemaal wat op een ander wijze ingeskakeld is by die dienst, die bejaardes wat inluister, en dan diegene wat die YouTube uitsending kan volg, ek hoop hy gaan, want ek het gesien daar so'n bietjie van een gevoelery daar agter, nee, Rita knik, skud haar kop, maar dan sal hy tenminste later weer beskikbaar wees. Ek wil toch hê dat julle net so na mekaar draai en geen net vir mekaar knik of een groet of iets, sê net vir mekaar hallo, dat ons dan van mekaar bewus is. Soos vandagse dienst sal volgende dienst, volgende sondagse dienst dan ook maar nog op hierdie basis plaasvind totdat ons weer 250 in die dienst kan hê wat ons toch hoop iewers sal gebeur. Maar mens weet nie met die onvoorspelbaarheid rondom hierdie virus nie. Maar vir allemaal wat so ingeskakel is, ons is dankbaar, ons kan wel voortgaan. Ek wil toch hier vir my collega, ek weet iewers bevind hy hom nou in al hierdie dinge, want hy is buiten het dominee, een geweldige technische persoon. So hy is die ou wat al hierdie goeders laat gebeur, die dienst in die saal, op een stadium met hierdie rekenaar hier achter opgepak, na die donderweer wat julle nou weet van so 2 weke gelede, en hy het hy geweldig moeite gedoen om net alles weer in die gang te kry, saam met André Brits, André ook baie dankie vir jou hulp. So hulle doen ontzettend moeite, is nou nie eers sy dienstbeurt vanoggend nie, maar hy is van vroeg af al aan die gang om die dinge te laat plaasvind, en daarom net van my kant af vir my groot dankie, en as julle hom ook sien, gee toch vir my woordjie van waardering vir al sy moeite. Kom ons kyk net gauw, my wereld, het klink het reen as ek het nou reg het. Ons kyk gauw wie verjaar vandag, Leem verjaar vandag, ek sien vir oma hier, so sy moet asseblief om die groete oordra, en Johan Lou, Tannie Bessie Niewoud, Janika Skinner, Philip Simon, Jaco van Eden, Hetty van Seil, moet ons sê, dis Hetty Dorp, dat is 2 Hetty van Seils, en Atris Viljoen ook, aan hulle allemaal baie, baie hartelijk geluk met die verjaarsdag, en dan ook diegene wat dier die week verjaar, kom ons kyk maar net so vinnig, miskien het julle dit daarom al kon volg, so aan die begin, die wat die was, maar ek gaan maar net so, dat ons gauw net weer kan loer, dalk is daar iemand speciaals, wat jy vergeet het van, en wat jy dalk net moet onthou, hier so na die verjaarsdag toe. Is daar dalk iemand wat in hierdie tyd ook hulle huweliksherdenkings vier, hier in ons midde? Iemand, laas sondag was daar nog al 'n paar, het ek gesien, lyk my nie vandag nie, maar as daar sulke mense is ook, wat dalk inluister, ons sê ook vir julle van harte geluk. Soos ek gesê het, is ons vandag by die 4de Lijdenssondag en sluit ons woord verkondiging ook daarby aan, Lukas hoofstuk 6, Jesus wat homself vir ons kom gee het, en dan nou ook ons wat ook kan gee, die seën van gee. Voordat ons dan daarmee voortgaan, gaan ek dat ons net ja, en ons gaan nog so lied sing, en dan gaan ons stil word, kom ons sing nog so prachtige lijdenslied, ons leef mee met die lied meer as ooit. Meer as rijkdom, meer as mag, as die skoon en van sterre in die nacht, meer as wat ons ooit op aarde is.
het werk o Heer om u te geven. Meer als zilver, meer als geld, al die bloemen, die dieren en die veld. Meer als dit, zo eindeloos veel meer, als die prijs wat u betaalt in meer. Ons het allemaal gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Hy het ons leiding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. O Heere, ons God, in hierdie dag word ons so bewus van die prys wat U betaal het. Die prys van U liefde vir sondaars. En daarom bid ons dat
ons teenwoordigheid in hierdie eredienst en ook hierdie eredienst as sulks vir u een teken daarvan sal wees dat ons die diepte van u liefdesoffer verstaan. Mag u verheerlik word hier in ons midde. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede vir julle. Van God, ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord nou op hierdie groet van die Here met nog 'n pragtige lied. Ons kan daarvoor ook opstaan. Lied 212, Ek wil die Here loof. Ons gaan so 'n paar oomblikke net rustig raak, waar ons so bewus is daarvan dat ons in God se teenwoordigheid is, soos elke dag, maar hier in die erediens is dit asof 'n mens net so 'n ekstra ervaring daar het, omdat ons so toegespits is op God se teenwoordigheid by ons. Ons is dankbaar dat ons is waar ons is. Ja, ons weet nie hoe die pad vorentoe lyk nie. COVID-19, soos ek net nou gesê het, is so onvoorspelbaar. Of Gerry, hoe sê jy, ons is nou by COVID-21. Is nie meer COVID-19 nie, dit kom uit 2019. Ons is al in 2021 steeds met hierdie selfde probleem. En ek wil net ook sê, dis ook hoekom ons nog so huiwerig is met die kategese. Ons probleem, en dis nou ook ons bate, dat ons groot klomp kinders het, maar hulle is nou te veel, dat ons sommer net die kategese kan net laat begin. Ons probeer allerhande planne maak, het al planne gemaak, en dan moet die planne nou eers weer tot stilstand kom. Skole het oopgemaak, en toe hierdie week, dat allemaal kon skool toe kom, en nou is dit weer net verdeel.
ons plaaslike skole die helft kan kom. Julle weet van die uitbreek van COVID daar in Calvinia en ons, ek het nou saterdag in gisters koerant gesien ook in die Parel. So ons, dit is een ding wat so onvoorspelbaar is en ons wil baie verantwoordelik bly. Maar kom ons bid ook daarvoor, dat die Heere vir ons sal lei. Ook, ons het een brandende behoefte om die kategese te laat hervat. Asseblief bid vir ons, dat ons net wysheid daaroor sal ontvang. En dan, ja, kom ons dink ook aan al die mense wat dan nou ook geraak is deur die siekte hier in ons eie omgewing, is daar ook mense wat nou weer op hierdie stadium siek is aan COVID-19, kom ons dink nie besonder aan hulle. Ook die ander mense op ons siekelys, Henny, ek is so blij om jou vanoggend hier te sien, ons dink steeds aan Henny Mostert, en Pieter, ek sien jy het dan nog laat die sling aan vandag, kom ons dink aan allemaal wat op die een of ander manier deur siekte of ook hartseer geraak is, Cecile Gaugler, wat haar moeder verloor het en haar familie. Ons is dankbaar vir die feit dat ons een oes kon insamel hier, en ek glo julle is nog nie helemaal klaar nie, maar van alle oorde af hoor ons dit, dit is een goeie oes, dit gaan goed. Ek sien daar is roosinkjes nog op die lande, so het nou nie die bietjie water maak dit bemoeilik dit nie, maar terwyl ons dit beleef, weet ons, die is ander dele hier nabij aan ons, wat nog zwaar krijg hier in die Bosmanland omgeving. Kom ons dink aan allemaal, by wie daar nog droogte is. Kom ons word so paar oomblikke stil en ons verootmoedig ons voor die Heere. Onse Vader, baie dankie dat ons weet, verseker weet, dat U ons versigtinge hoor, dit wat ons kan verwoord en dit wat ons ook moeilik verwoord. O Heere, ons aanbid U vandag as die een wat inderdaad soos daar die liedjie is wat die kinders sing, wat die hele wêreld in die hande het, wat weet van ons, wat saam met ons voel, en saam met ons in hierdie krisis van 'n virus is wat die wêreld teister. Dankie Here dat ons, as ons intree rondom hierdie virus vir die hele wêreld en ons eie omgewing, dat ons weet, U hoor ook daar vir ons. Somtyds die moedeloosheid, die frustrasie oor die onsekerheid, ja, en onvoorspelbaarheid rondom hierdie virus. Ons dank U, Here, vir die wyse waarop inentings wêreldwyd gedoen kan word en dat ons inderdaad hoor dat dit in sekere wêrelddele al 'n positiewe gevolg het. Ons bid ook hier vir ons plaaslike situasie. Ons vertrou dit aan U toe. Ons bid dat die inentings by die regte plekke sal uitkom. Dankie vir soveel gesondheidswerkers wat alreeds daar die geruststelling kan hê, dat hulle maar kan voortgaan met hulle werk, met groter vrymoedigheid. Ons wil steeds hulle in die besonder ook aan U toe vertrou. O Here, as ons so vol dankbaarheid is vir U goedheid in ons eie lewens, ook in ons vallei, rondom die oes, dink ons aan die Bosmanland
deel uit naar Makoland, daar in die Handam, naar die Karoo toe, wat dan nog ernstige droogtes is. En ons loof en dankie dat ons ook dit vandag vir u kan kom gee. Here, u is ons Here. Ons is aan u verbonde en dit gee vir ons die vrymoedigheid om al hierdie dinge na u te bring. Ons doen dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou oor na ons woordverkondiging deel van die erediens. En ons skrif, soos ek net nou gesê het, sal kom uit Lukas hoofstuk 36. Net 'n kort gedeelte. Gaan dit nou op die bord vertoon as julle dit wil oopmaak. Ag, ekskuus, Lukas 6. Hoe sê ek 36? Hier staan by my 36. Lukas 6 vers 36. Ons gaan dit nou lees op vers 37. Ons het vir kerkmeis gelukkig weer. En nou moet kerkmeis daar hoog in die toren hoor as ek bely dat ek nou nie die prentjie afgedruk het nie. Met al die dinge wat ek moet onthou het ek die prentjie vanoggend uitgestuur dat die kinders hom moet kan inkleer, maar ek het hom nou nie hier nie en hier is vandag 1 2 3, 4, 5, 6, 7, of waar is die ene, jy is weg, of, maar jy is een paar kinderkies, so jammer kinders, ek het nou nie veel die prentje gebring, maar op die gemeentese groepie, en papa en mama kan of julle daar uitdruk by die huis, as hulle dit, die faciliteit het, dan kan julle hom gaan inkleer. Maar voordat ons kerkmeis kans gee, gaan ons net vra dat die Here ook, as ons nou na die woord gaan luister, ook kerkmeis gaan luister, wat vir ons die woord op een baie mooie manier vir die kinders bring, dat ons harte ontvanklik is vir sy woord. O Here, ons gaan nou na die woord luister en ons bid, dat u ook regtig sal gee, dat elkeen van ons as groot volwasse mense, maar ook elke kind, elke kleuterkie, ook vandag sal hoor wat u vir ons op ons harte kom lê. Dit bid ons in ons Here Jesus se naam. Amen. Dit is die kerkmeis hier vanaf my huisie in die Vredendal gemeente, die kerktoring, en die wind waai so rof al hierdie week, en as die wind so waai, dan sit nog als anders hier van boe af. En het ons maaikies die lekker atletiek gehardloop hierdie weekie. En was die lekkerste om julle hier van boe af op te hou. En dit was so goed by die thema aan van verlede week, want goed begin is nie goed genoeg nie. Dis die manier hoe ons klaar maak. En elke liewe maaikie het net sy beste eeste gegee. En dit het gemaakt dat julle almal wenners is. Wel gedaan, almal. Vandaag lees ons weer in die Nuwe Testament. Lukas 6, van vers 37 tot 38. Maar die opskrif daar, moenie oordeel nie. Die seun van G is ons thema, of die thema waarop we met dominee gaan praat op die groot mense. En die hoofgedachte vandag is Jesus beloof dat as ons vrylik gee, wat beteken, ons vra nie een prijs daarvoor, ons gee dit gratis en verdiend, dan sal ons ook vrylik ontvang. Met ander woorde, ons sal goedjies terugkry ook gratis en verdiend. Maar ek het nou nogals gedink, as een mens handjies toe is, maak gij julle handjies vuisies. Nee, maak gij jou handje vuisie. En dan gee julle gaan vir mekaar iets aan. Sommer een klippie of sommer iets wat daar rond lê in die huis, probeer het optel met die toehand. Jy kry dit die regie, nee. Nou die selle, laat iemand nou sy handje oop, maak jou handje nou weer oop, en dan tel jy ietsie op, maar dan vraag jy vir jou boete of jou sussie of jou mama en papa om hulle handje toe te hou. Dan gee jy vir hulle ietsie. Kry hulle dit gevat? Probeer gaan?
Hulle kry dit ook hier reg nie, nee? So dit is 'n toehand versus 'n oophand. Dit is die gedachte wat kerkmuis vandag by ons maats verloos. 'N toehand kan nie ontvang nie, maar 'n toehand kan ook nie gee nie. 'N oophand kan gee, en 'n oophand kan ontvang. Dit laat my aan hierdie gesegde dink. Wat jy saai, sal jy maai, en jou lewe sal dit ook wys, nee? Dit wat ons deel met ander mense, dit wat ons deel, dit wat ons het, deel ons met ander mense. Ons moet nie deel om iets weer terug te kry nie. Nee, dis nie hoekom ons deel nie, nee? Maar toch, 'n toehand kan nie ontvang nie. 'N oophandjie kan gee. Ek kan my hart deel met ander mense en dit wat ek het. Maar as jou hand toe is, kan jy toch ook niks ontvang nie. So dit is baie belangrik dat ons oop hart het en ook oop handjies het. En as ons na prentjies van Jesus kyk in die kinderbybel en sowel as prentjies op die internet, dan sal ons altyd sien Jesus' handjies is oop, nee? Want Jesus kan drukkies gee, Jesus kan liefde ontvang, maar Jesus het ook baie, baie gegee met die mooiste voorbeeld hier op aarde. En een mens gee met oop harte en oop hande. Maats, mag julle hartjies en hande hierdie week rarig oop wees vir die swaar en die seer kry ook rondom ons. Nie om noodwendig weer iets terug te kry nie, maar dit is maar die prinsiep van pay it forward, nee. Ons doen vir mekaar goeie goedjies en ons doen vir mekaar goeie goed, omdat ons reeds al so baie ontvang het. Maatjies, dis tyd vir 'n slag 'n lekker liedjie sing. En ek het gedink, ons moet 'n slag sing. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul, in my soul. Ken julle dit? Ek gaan probeer doen die vraag om dit op te laai en af te laai. En julle moet so van mama en papa vra om dit van YouTube af te laai. En dan sing julle heel week dit saam. I've got love like an ocean, I've got love like an ocean. Nee, gaan julle groot met dit hierdie week. Gooi blaai, lekker week toe julle. Tattlebots, dit is die kaart, boys. Daar gaan het half die mekaar het in die einde saam met kerkmuis. Maar ek het die liedjie gekry en ek gaan hom gauw speel. En die kinders wil bykie opstaan en saam sing en bykie litte losmaak doen. Dit is so'n mooi liedjie. Kom ons geniet dit. Prachtige liedjie, wat vir ons iets sê van, ach my jene, baie dankie, wat vir my iets sê van dit wat die Here vir ons in sy liefde gee,
wat ons kan uitdeel. As hier, kyk wat het oom Anton gebring. As jylle goud die papierkies wil kom haal, kan jylle kom haal. Kom, kom, jylle daarboe, wil jylle, jylle enetjie kan sommer vir die res ook bring as jylle wil. Daar is hy. Daar is vir jou enetjie, en daar is vir jou enetjie. Nou kan jylle lekker, Jesus het sy hande is oop staan op hierdie prentjie. Ah, hier kom jylle tweekies, hallo. Daar is vir jou enetjie, en daar is op. Vir jou moet ek drie gee, nee. Kom, ek gee vir jou. Daar is hy. Goed, nou kan ons kom na die tekst toe, wat ons nou so mooi vir ons uiteengesit is deur die kerkmeis. Ons gaan hom so bietjie verder uitpak, maar wat kerkmeise sê het, is so absoluut die essentie van hierdie tekst ook. Kom ons lees net die twee verse. Ek het dit nou in die nuwe 2020 vertaling, wat nou soos ons af en tevore sê, net so bietjie meer 'n direkte vertaling is, maar het klink baie bekend. Inderdaad, moet nie oordeel nie, dan sal jylle beslis ook nie geoordeel word nie. Moet nie veroordeel nie, dan sal jylle ook nie veroordeel word nie. Vergeef, dan sal jylle ook vergewe word. En dan die kerngedagte gee en aan jylle sal gegee word. Een goeie maat, saamgepers, ingeskit en tot oorlopens te vol, sal in jylle skoot val. Dit is my so mooi gesê nie, so vol, amper oorlopens toe vol, as jy gee, soveel gaan jy ontvang, want met die maat waarmee jylle meet, sal vir jylle afgemeet word. Goed, nou in die lig van die groter evangelie, en die groter jylle bybelse verhaal, interpreteer ons dan nou vandag hierdie tekst, onder die gedagte van vrygewigheid. Wat ons kan sê, miskien een van die groot en belangrike deugde van menswees is. En nie net van menswees nie, vooral van die geloof. Ja, alle mense het iets van geen, party is net wonderlik vrygewig. Maar as ons sê ons is gelovig is, dan is dit as de ware 'n automatiese uitvloeisel vanuit ons geloof en in lijdenstyd, dan nou ook een baie belangrike thema, omdat dit wat waaroor lijdenstyd gaan is, dat Jesus homself vir ons gegee het. En dan is die vraag onwillekeurig, nou in hoe mate gee ek? Nee, as ek nou self die vraag moet antwoord, dan sal ek eerlik moet sê, ek weet nie of ek so vir my vrygewigheid bekend is, soos wat ek ander mense beleef, en daar kyk ek nou vooral na my lewensmaat, want kyk jy so, as ek nie keer nie, dan sal sy alles weggee, wat ons het. Ons is besig om gereed te maak vir ons, vir my aftrede wat, ek hoop allemaal nou al van weet, maar hier teen einde November wil ons graag ons huis betrek, ons nieuwe huis vollediglik. Hy sê is amper klaar, ons is bezig om so al te dink. Maar sy wil sommer nou al alles weggee wat nie na die huis toe kan gaan. Hy sê ek van, jy kan nie dit doen nie, want ons moet nog leef met hierdie goed. Daar is die tyd om het weg te gee. Maar so stel sy eindelijk vir my 'n voorbeeld van hierdie ruimheid, hierdie gedagte maar net van, maar eindelijk is niks myne nie, so eindelijk kan ek maar net gee. Nou is my vraag dan nou, hoe makkelijk gee jy? En as jy nie makkelijk gee nie, waarom nie? Is jy bang dat jy dalk te veel gaan verloor? Of is jy ook van die versigtiges wat baie oppot vir die dag, nie, vir die dag as die kaste sou leeg raak, of die winkels leeg raak, nee, so jy is een van die opgaarders vir een dag. Maar miskien moet die mens ook na die ander kant van die spektrum die vraag vra, en ook, as jy vrygewig is, wat is jou motief? Hoekom is het so?
is het rechtig omdat jij spontaan het wil deel, of is dit omdat jij iets in ruil terug verwacht? Of dalk dat jy half op een manier ander in anderse guns wil kom met dit wat jy gee. En dan moet die mens mooi begin dink ook oor gee, want dan kan jou vrygewigheid net so ondeugdelik wees soos suinigheid, wat dan die teenpool is daarvan. Kom ons deurdink dit net so bietjie aan na aanleiding van hierdie tekst. As ons nou na hierdie tekst kyk, dan hoor ons daar so gee en aan julle sal gegee word, asof daar so 'n simmetrie is, en die mate wat jy gee, gaan jy ontvang. En ek dink ons allemaal het miskien al iets daarvan beleef, dat as jy spontaan regtig gee, dat jy inderdaad terug ontvang. Partykeer meer, partykeer minder, maar baie keer gebeur dit toch. Punt wat Jesus maak, is dat daar amper as 'n geldende reël, hoor ons het by hom, dat hy sê, gee en jy sal ontvang. Maar toch, in die werklikheid beleef ons ook die teendeel, en dit sal julle dalk ook vir my kan bevestig, die lewe is nie altyd so regverdig nie. Dit het met myself al gebeur, dat ek absoluut die oortuiging het om te gee, en dan onskynlik, wel in daai moment of in daardie in daai situasie niks terug ontvang nie. Ek het ook al by mense gesit wat die hartseer storie met my deel van hoe hulle absoluut alles vir hulle kinders gegee het en regtig nooit iets teruggekry nie. In die teendeel eerder, die kinders het nog gesuig en nog gesuig en nog gesuig het tot daar niks meer was om te suig nie, en hulle het nie eens 'n dankie gekry nie. Is Jesus dan verkeerd, of moet ons sy woorde anders verstaan? Inderdaad moet ons toch so 'n bietjie dieper in Jesus se antwoord delf, want in der waarheid lê daar 'n belofte in sy uitspraak, maar dit is nie te sê dat as jy nie hier en nou dadelik iets terug ontvang soos wat sy belofte dit nou onskynlik sê nie, dat die storie al klaar is nie. Ek dink dis een belangrike punt wat ons moet onthou. As jy nie oombliklik ontvang nie, is die storie nog nie klaar nie. Maar dit bring my dan nou by die motief waarom ons sou gee. As ek bloot gee, maar net om te ontvang, te wil ontvang, dan dink ek, dan verstaan ons toch Jesus se woorde mis. Ek dink julle sal met my saamstem. Ek moet nie gee om te ontvang nie, ek moet mos gee omdat ek wil gee, nie om iets terug te ontvang nie. Eers dan is gee werklik gee nie, as ek kan gee sonder om terug te wil ontvang. Net so 'n bietjie vroeër, dis nou die vorige perikoop waarvan ons praat. Hierdie gedeelte wat ons gelees het is aan 1 en net die vorige gedeelte in ook in hoofstuk 6 maar vers 13, 30 sê Jesus aan elkeen wat iets vra, moet jy dit gee, en as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terug eis nie, nee. Ons weet Jesus praat in hiperboliese terme. Hier is wat ons Matteus praat die bergrede. As mens nou in Lukas lees, dan moet ons praat van 'n veldrede, want het is nie op veld wat Jesus nou hier dieselfde, wat Jesus hier die uitsprake van hom maak, hier die uitsprake van hoe dit in sy koninkryk daar uitsien. Koninkryksmense is mense wat gee sonder om terug te verwag. Nee, nadat Jesus al die dinge gesê, dan nou net so 'n bietjie later sê, maar weet julle wat, as julle gee, kan julle weet, julle gaan terug ontvang, maar dit moet nie die motief wees nie. Dit is so bevrydend om iets te kan gee sonder om iets terug te verwag. Dit is daar die belangrike beginsel van om no strings attached te hê, nee. Jy gee en jy laat los, jy verwag nie iets terug nie, jy gee omdat jy wil gee. Die vreugde van dit alles, die beloning van dit, is daai bevryding dat ek kan gee. En ja, nie almal kan gee nie.
of kan materiële dinge gee nie. Dit moet ons ook onthou. Om te kan gee is absoluut een voorreg. Maar nou krijg hierdie motief om vrylik te geef ons nog een dieper dimensie, want deur te gee sonder om iets terug te verwag, sê Lukas vir ons, openbaar ons ons hemelse Vader se karakter. Daai gedeelte in hoofstuk 6 wat daar in 30 nou sê van elkeen wat iets vra, sluit af met die woorde, wees barmhartig soos julle Vader barmhartig is. Ons Vader gee sy Seun vir ons uit blote ruimhartigheid, omdat hy dit graag wil doen, omdat hy ons ontzaglik liefhet, doen hy dit onvoorwaardelik. Al wat hy eindelijk van ons vraag is om dit te ontvang, maar hy gee dit sonder dat ons van ons kant af iets kon doen, dat hy dit vir ons sou gee. Maar juist hierdie daad van ons Vader en van die Seun bring een verdere motief vir ons vrygewigheid. En ons het eerst gesê, die motief moet nie wees om te, dat ons iets wil ontvang, nie, ons doen dit omdat ons wil, dit moet ons motief wees, omdat het uit ons hart uitkom. Nou kry ons nog een verdere motief. Ons gee, omdat ons soveel ontvang het. En wat het ons nie alles ontvang nie? Die week het ek so, ja, as nou samenloop van omstandighede wat gemaakt het, dat ek dit gedoen het om die week wat voorbij is, so'n bietjie verlof te neem, en myself daar in lange baan bevind het, van ons, ja, gunsteling plekjes hier, en net weer die see, net die eenvoud en die skoonheid van hierdie Weskus omgeving, is mos hierdie wit strande en hierdie skoonheid, en dan denk ek, dis wat die Here vir ons gee, en hier sit ons in hierdie prachtige vallei, in die half woestijn, wat hier in die lente ontpop in hierdie blomme paradijs. Dink aan, ja, die hele Skiereiland, die Kaapse Skiereiland, wat so ongelooflik mooi is, die Boland. Ons dink aan die, dis nou net, nou is ek nog steeds net hier in die Weskaap, nee. Maar dink aan die Karoo met sy uitsonderlike skoonheid, en Natal met die groenheid, en die Oos-Transvaal, en so kan ons aangaan om net te praat oor hoe prachtig die land bloot net is waar ons woon, wat die Here vir ons gee as ons thuis, saam met suurstof, plante, wat hulle self as het ware gee vir ons, dat ons gevoed kan word, so ook diere, geweldig baie wat ons in materiële aard ontvang, maar dan is daar buiten die materiële dinge soveel meer geestelike dinge, waarvan Paulus onder andere in Efesiërs 1 praat. Hy sê, die grootste gawe wat God ons gegee het, is om deur Jesus Christus aan hom verbonde te wees. So wat het ons die alles ontvang nie, in materiële aard, sonder besittings, as ons besittings weglos, dan is dit, besittings kan ook nog bykom as goed wat ons ontvang het, maar bloot nie die wereld waar ons woon, die natuur, en dan God wat homself ons kom gee in Jesus Christus, as ons verlosser, so dat ons aan hom verbonde kan wees. Ons het so'n boekie wat ons gelees het van Henry Nouwen, wat die gedachte by ons wil thuisbring, dat ons ontvang is. Omdat ons ontvang is. En as mens dit vir jou ten diepste toe, en hoekom is ek ontvang? Omdat God my lief het. God het vir jou en vir my ontvang binnen een verhouding, een eenheidsverhouding met hom. Dit alles is wat ons ontvang het. Ons is ook deur God ontvang, en juist daarom kan ons mos gee. Dis mos die motiewe gee. Nie omdat ons wil ontvang nie, maar omdat ons soveel juist klaar ontvang het.
En dit brengt mij bij die laatste gedachte. Want wat moet ons gee als ons sê ons moet vrylik gee? Ja, ons kan dinge vir mekaar gee, maar wat is het als selfs as ons iets vir iemand anders gee? Wat is dit eindelijk van een symbool? Dit is dat ek myself vir iemand anders gee, nie? Wat moet ons gee? Ons moet ons self gee. As een mens dan ook so aan gee dink, nou moet julle saam met my mooi konsentreer. As mens so oorgee dink, nee, dat het iets is wat jy van jouself vir ander mense gee, dan kry daar die eerste drie bevele. Mens wonder hoekom bestaan dit so na aan mekaar, die van moenie oordeel nie, en moenie veroordeel nie, en vergewe, daai drie. Hoekom staan dit dan helemaal vas aan die gedachte van gee? Hoor nou mooi. Wanneer een mens jouself vir ander mense gee, bedoelende dat jy jou oopstel, onvoorwaardelik oopstel vir ander mense soos wat hulle is, dan het jy geen, dan verval daar die kritiese gees. Dink, een kritiese gees is deel van ons natuurlike mens. Maar die Heilige Gees kom vat die kritiese gees weg in die proces van as ek my oopstel vir andere en laat alle vooroordeel en oordeel en veroordeling en onvergevensgesindheid laat die gees vervaag. Ek dink geliefdes, as ons dit so verstaan, as ons gee so verstaan, hierdie, dat ek myself beskikbaar stel vir andere, oop is vir andere, dan kry Jesus' belofte, een baie, baie besondere betekenis. Want gee jy jouself vir ander mense, sonder om hulle te beoordeel en te veroordeel, gaan jy soveel meer van hulle ontvang, jy gaan beleef, hoe die sluise van hulle harte vir jou oopgaan. Ek dink julle weet wat ek sê. As 'n mens jou hart vir iemand anders oopmaak, iemand wat beskinder word, of iemand wat juist deur andere beoordeel en veroordeel word, maar jy is spontaan oop om daardie mens te ontvang en om vir hom te gee of vir haar te gee, dan gaan jy in jou mens wees beleef hoeveel jy terug ontvang. Uiters belangrik is dat ons sal onthou dat as ons onsself so gee vir ander mense, dat ons onsself ten diepste vir Jesus gee. Ek herinner julle aan hierdie vers, vir sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Ek het begin om te sê, lydenstyd behoort as te ware nie verby te gaan, sonder dat ons ook oor die deeg van vrygewigheid nadink nie. Lydenstyd, waarin ons stelselmatig ingeneem word in die grootste vrygewige daad ooit, die Vader se gawe van sy Seun, en die Seun wat sy lewe vir ons gegee het. Traditioneel is die gebruik dat die mens in lydenstyd ietsie opoffer, nee, Kerkmuis het vir ons die heel eerste Sondag van lydenstyd al daai gedagte eintlik vir ons 'n bietjie kom uitdag, 'n bietjie sjokolade of koffie of televisie of wat ook al, iets wat jy baie doen om dit so bietjie prys te gee in hierdie 6 weke om net bewus te word van die offer van ons Here Jesus. Ek het gevoel, ek wil vanoggend vir ons voor 'n ander uitdaging plaas. Wat van om jouself doelbewus te gee? Ons het die verjaar lydenskruisies uitgedeel nie, wat jammer is, want is so mooi simboliese gebruik, maar ons kon dit mos nou nie doen daar aan die begin van lydenstyd nie. Maar ons kan dit, die idee daarvan, steeds verwerklik
as ons doelbewus met mekaar bietjie contact maak, jy laat die Heilige Gees dit vir jou lei, vir wie is daar dalk, wat jy lanklaas mee contact gemaakt het, wat het net geweldig gaan gewaardeer, blote boodskapje of een telefoon oproep, net te hoor, maar ja, ek dink aan jou, hoe gaan het met jou? Laat die Heilige Gees dit aan jou bekend maak, en wanneer so iemand in jou hart opkom, moet nie talm om na hom of haar uit te reik nie. As daar iets is wat jy dalk opgegaar het, en dis nou nie een skimp nie, maar ek sien partykie sulke groot hope hout, wat mense het, dis nou vir hulle braai hout, wat so pak jy pietjie van die baie hout, en gaan gee dit vir iemand wat jy weet, wat nie hout opgaar nie, dis maar nou net een gedagte, maar uit ons oorvloed, kom ons gee weg, ek wil afsluit met een prachtige gebed, wat ek in die lig van hierdie maand, en julle kan gerust daar die tydskrifje onderhande neem, is een prachtige tydskrif, in die lig het ek hierdie mooi gebed raak gelees van Reti van Niekerk, sy is predikant daar in Port Elizabeth, wat persoonlik tot my gespreek het. Misschien kan ons dit ons allemaal sy gebed maak. Here, baie dankie, dat u vir my sorg. Help my om nie krampachtig, selfsugtig vast te hou nie, maar om vrygewig te deel. Help my om vrygewig te wees met my gawes, my tyd, my geld en my bronne. Niks wat ek het of is behoort aan my nie. Alles kom van u af. Gebruik dit soos u wil. O Heere, ons vereenselwig ons met hierdie gebed. En ek bid dat u vir ons daar die gees van vrygewigheid sal het ophelder in ons harte en in ons gemoedere, so dat ons met ons hele mens wees, getuies is van die grootheid van u goedheid en u vrygewigheid teenoor ons. Ons vra dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou afsluit met 'n lied en ons musiekbedieningsspan kan nader kom. Die lied waarmee ons afsluit vandag is Jesus, alles gee ek u. Ek wil net vra, ons, François, het vir ons die, of het jy dit uitgedeel, die, waar is die collecte sakkies, het jy klaar uitgedeel? Dankie François, goed, waardeer dit. So daar is, by die deure sal daar offergawes opgeneem word, jylle sal sien, al die deure is nou oop, jylle kan nou ooral uitgaan, ons moes maar net terwille van die inkom, net die een deur oopmaak, so dat ons maar die getalle reg kon hou. Kom ons staan op en ons sluit af met hierdie gebed. Jesus, alles gee ek u. Jesus,
Ontvang die Here se seën. Geliefde broer en suster, jong mens, kind. God die Vader sal jou altyd lief hê. God die Seun sal jou altyd genadig wees. En God die Heilige Gees sal jou altyd vertroos en vir jou in die waarheid lei. Amen. Oh.